Hallo en welkom weer so by Farmspace. Okay, so toe ons laas by Nampo Kaap was, het ons met Jeandré gepraat oor PACSys. Okay, wat kan hulle vir jou bied in terme van drones as 'n diens ensovoorts en hoe pas dit by jou boerdery in? Nou is ons in die binneland by die Spuit demo dag. Hy gaan ons bietjie meer vertel oor presies hoe pas hierdie goed as 'n tool in jou boerdery in, hoe is dit aanvullend ensovoorts. So kom ons luister bietjie. Goed jy, Joep. Ja, doodstil rustig, die dinge hardloop. Nou sê. Alright, ek het laas in die Kaap gepraat, net meer daai area gedek ensovoorts. Ons is vandag in die hartjie van die Vrystaat. Sê gou 'n bietjie vir my hierdie DJI drone van julle, nee. Ja. Verduidelik my gou vinnig. Ek kyk nou byvoorbeeld na hoogloopspuitvliegtuie, daai tipe van goeders. Waar pas hierdie ding presies in my boerdery in? Okay. So dis nog 'n stuk gereedskap in die toolbox soos die Engelsman sou sê, nog 'n tool in die arsenaal. Wat dit bied vir boere is die alternatiewe opsie vir jy weet kolbespuiting, jou areas waar jy nie in kan kom met die trekker nie as dit 'n nat seisoen is en jy sit vas. Jy weet jy kan in die nag spuit met hierdie ding. Jy het nie kompaksie nie. Jy weet boere wat heeltemal die betrapping wil uithaal uit sy lande uit. Ek meen drone is die opsie vir jou. Verstaan? Dit is absoluut jy weet 'n alternatiewe opsie vir ouens wat wil wegbeweeg van dit. Plus, jy weet ons spuit effektiwiteit en presisie. Dit is, jy weet, die drones is absoluut die rigting waarna jy gaan. Wat kan ek alles spuit met hom? Ons begin daar. So kyk baie hier waar ons nou is, hoofsaaklik die somergewasse, mielie, sojas en so aan. Baie van die ouens doen die onkruiddoder met hulle. Maar ek meen jy kan enigiets met ons spuit. Insekdoder, jou swamdoders, blaarvoedings, jou vloeibare kunsmis, enige chemie, solank as wat hy geregistreer is vir ligtoediening, kan ek hom wettiglik toedien. Dan kan jy hardloop met hom. Ja, dan kan ons hom spuit. En dan sê gou 'n bietjie vir my net, dat ek kyk nou sommer net hier. Ek sien hy het 'n kamera hier voorop. Hy het 'n kameraitjie, ja. Ja, en dan is hier Nee, goed. ek wil net sê sy alternaat nie, maar my kan Wat doen daai dingetjie wat daar aan die agterkant? Okay, so as jy nou sal kyk, hierdie enetjie is nou half op sy sy gelê, maar hy werk baie goed in kommunikasie met hierdie een hier voor. So wat hierdie is hy gee basies vir jou 'n kokon reg rondom jou drone. Ja. So standaard byvoorbeeld met die vorige modelle met die T40 het hy net 'n horisontale sirkel om hom gehad. Nou omdat hy nou al twee van hierdie radars wat een horisontaal en een vertikaal werk, sit jy met 'n mooi kokon, half 'n sfeer reg rondom jou drone. Baie meer effektief vir hindernispunte optel, natuurlik jou terreinvolging, jou kragpale, jou enige hindernis wat basies in jou veld is. So kom ons sê 'n boer het weet hy wil lyndrade spuit en ons bome in die pad. T50 baie meer effektief om dit op te tel. Jy weet hy tel enige obstakel binne 25, 26 meter, self jou alarmpie waar die ding is. Weet hy al daar sit. Dan weet hy hulle is. Buiten dit, sit jy met jou binokulêre visiesisteem. So in plaas van twee oogies wat die T40 gehad het, as jy hierso kyk, waar die T40 net twee van hierdie oogies gehad het, het die T50 nou nog 'n paar by en hulle sit nou hierso. So nou sit hy met vier oogies. So wat daai visiesisteem doen is hy teken heeltyd 'n kaart van wat voor hom lê. So dit saam met die radar sit jy met 'n ding wat jy gaan nie sommer in iets vas. So die ding is basically so 'n Tesla kar eintlik, behalwe vir die GPS ding wat net 'n lyn vat en wat ook al. Hy kyk actually waar hy gaan. Ja, hy's beter as 'n Tesla kar. Jy sien. Elon sal seker met jou verstaan. Ja, Elon sal seker maar. Maar sê gou vir my net, julle het dan hierdie bystation besigheid woelwerk jy. Okay. RTK ding of wat is dit? So soos wat jy so met op jou trekker hardloop op 'n RTK netwerk. Hierdie is presies wat dit is. Dit is net 'n baie spesifieke RTK stelsel wat werk op dieselfde frekwensie as wat die drone praat. So jou drone kan werk ook op ander RTK frekwensies. Dit hang net af wat se hulle noem dit entry-based waarop hy gebaseer is. So as jy op 'n entry-based RTK stelsel werk, kan jou drone op hom werk en al wat hy doen is hy konnekteer met meer satelliete. So in plaas van dat jy kan uitwees met kom ons sê 'n half meter, sit hierdie ding jou op 'n sentimeter akkuraatheid. So jy het baie meer presies presiese werking. Jy weet jy mis niks nie, jy spuit nie strepe nie, jy spuit nie bane nie. En jy kan nie uitwees nie as ek so kan sê. Sê op my ander ding nee, as ek nou wil onkruiddoders spuit en maar vooropkoms en daai tipe van goeders. Sit hy genoeg water neer vir dit of kan hy actually werk voorop? Ja. So vooropkoms kan hy. Wat baie van die ouens sê is hulle soek daai blanket, hulle soek daai nat bedekking vir vooropkoms. Nou, baie van die ouens in die begin het vir ons gesê, luister, dit is onmoontlik, hy soek daai water. Maar onthou nou,
omdat jy met daai lae volume hoë gekonsentreerde chemie sit, op die einde van die dag, as jy jou druppels wil verander en jy maak jou druppels fyner, gaan jy daai vooropkoms kan spuit, want hy gee vir jou nog steeds 'n 30% deposisie bedekking. Presies dieselfde as die vliegtuig. So vooropkoms kan 'n ou spuit. Jy gaan net jou druppelgroottes bietjie moet verander. En jy weet T50 baie nice van hom is omdat hy die 2 ekstra nozzles hierso het. Sy mondstukkie hier onder. Omdat hy die 2 ekstra nozzles het, kan hy baie meer volume water neersit. So kom ons sê maksimum wat jy kan neersit met hom. Okay, dis 'n uitstekende vraag. So waar jou T40 vir jou 12 liter 'n minuut kon gee, sit jou T50 nou met 'n maksimum van op standaard, kom ons sê jy kry hom net met die 2 nozzeltjies agter, 16 liter 'n minuut. Sodra ons oorgaan en ons sit vir hom hierdie 2 oudjies hier voor ook by op. Kyk, ons 24 liter 'n minuut. So dit beteken basies ek kan die drone as ek 9 meter of 10 meter bane spuit, sit ek 360 liter 'n hektaar neer. Dit is die maksimum wat ek kan neersit. Liewe ouers. So jy kan gooi, dit is wat jy kan. Ja, so ek op hooglip spuit houe 100 liter 'n hektaar wil wees. Obviously doen ek minder hektare, maar op die einde van die dag wat die werking aanbetref, weet ek kry die regte werk. Ja, 100%. Jy gaan nog steeds die resultate kry en jy gaan dit kan match met enige hoogloop. So die hoë volume, jy sal dit kan doen met hom, soos ek gesê het, 360 liter 'n hektaar. Wat hy kan neersit, jou druppelgroottes kan jy verander, enige iets tussen 50 en 500 mikron. So as jy daai lekker grouwe druppels wil hê, kan jy fyner druppels vir jy weet as die wind in jou gunst stel, kan 'n ou dit ook doen. So jy het 'n klomp verskillende opsies. Dis wat lekker is van die T50, hy gee vir jou opsies. En sê vir my, hoe lyk die waarborge en daai tipe van goed op die ding? Okay, so jy kry standaard op enige DJI drone, kry jy 'n 12 maande waarborg. En daai waarborg bied ons dan aan al ons kliënte. So as jy drone by my koop, 12 maande waarborg wat jy kry op die standaard drone, dit is nou met sy batterye, met sy generator, jy weet enige toerusting wat jy kry. En ons stok ook dan natuurlik die parte. So ons hou al daai goeders aan by al ons takke. En as jy enigstens, kom ons sê byvoorbeeld, hierdie nozzeltjie het nou besluit hy gaan nou begin lek. En hy het 'n kraak gekry. Ek stok by enige 4 van my takke landwyd. En ons paar parkkabinette oor die land stok ons al daai parte. Ons help ons kliënte dieselfde dag nog, jy weet, as dit kom ons sê, daar's iets groot fout en ons kan jou nie oor die foon help nie, dan stuur ons 'n mobiele tegnikus uit. Of dit nou waarborg is of nie, ons kom help jou net daar. Right, so dit is Jeandré van PACSys. Okay, as jy belangstel, linkie bo of hieronder. Okay, jy met hulle in kontak kom, dan gaan hulle vir jou uitsort. Dis die van Farmspace af. Tot volgende keer. Groete.